Goeiemôre Alles mense, het welkom gebeur terug by na Auntie SABC Fatima News 2. se Namens die Valley koffiewinkel. Lincoln Street. My name is Andy Safak. Today we're gonna speak about Mustafa's relationship. Gee my hande klappie asseblief. Okay. Welkom, Mustafa. Mustafa, ons gaan jou vra privacy vraag. Ek hoop jy my nie mind jy. Nee, nee. Ons gaan jou vra oor jou verhouding. Okay, Hoe oud is jy? Ek is nou 26 jaar oud, mevrou. Pay pension. Nee, pension, maar Jong. ek werk op die oomblik nou en ek is eintlik 'n aktris. Okay, as jy getroud, meneer? Ja, ek is getroud. Vir hoe lank is jy getroud? Sê maar nou about 20 years, Auntie Safa. Ja, 20 years ago. No worries. Anyways, as jy geskei? Geskei, nee, Auntie Safa, ek is nog lank in die verhouding. Het jy kinders? Nee, Auntie Safa, daarom kies jy sulke goed ek. Jy weet jy gaan nie nooit nooit. Anyways, hoe het jy, wat is jou vrou se naam? Haar naam is Myra. Hoe het julle daar gemeet? Hoe het die dalk die mooi roos gemeet? We met at Farida's, what's her name? Tell us the whole story. Barakat Wait, Samosa. sorry to say this, but tell us the whole story, ne, from the beginning till the ending. Okay? Okay, so julle wil weet hoe het ons ontmoet. So Myra was 'n baie pragtige wat sy naam meisie en ek weet elke ou sal vir sulke pragtige meisie val. Okay, ek en Myra het by die wat se naam die restaurant gemeet by die Barakat Samosa sop en ons het daar so ontmoet. Sy het my uitgenooi daarna toe. Sy het my ek ken vir Myra van skool daar af, maar sy het my uitgenooi bietjie daar en sy het my naar by Auntie Fatima's wat se Auntie Fatima's se Barakat Samosa sop. En so het die conversations is nou aan en aan en aan gegaan. En sy het gesê sy hou van my. Anyways, waar was jy was? Ja, soos ek vir julle gesê het, ek en wat se naam het by Auntie Fatima se wat se naam se winkel is nou ontmoet. Kan ek jou 'n paar vrae vra, Auntie Sumaira, asseblief? Is fine, ek het dalk niemand nie. Ek is basically net jou vrou. Okay, dankie wat die vir ons die bietjie information uitdeel en moenie worry nie, guys, hy gaan nog eens. Hy gaan nog eens. It's coming soon. Okay. It's coming soon. En dis sal julle leer, julle moet weet waar julle iemand gewoon moet en so. Okay, dankie. Okay.